before him in the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord. Glory to God. Nou, die woord, hy ons God seën sy release the word. Glory to God. Yeah, you make us so excited. Whatever I do for Jesus, I do with excitement. Yes, Lord. Because om terug te kyk waar hy my uitkom haal het, Amen. Kan ek nie anders te doen nie. Waar? Jesus. Hy het dit diep uitgehaal om net te sit en te wag en sê, "Ag, so sê die Here, wat sonelus." Die Here het jou uitkom haal nie om te sit en dood te wees in sy naam nie. Onthou, God, ons almal is die God van lewe. Hy gee ons lewe. Hy sê nie God van die dood, die God van lewe. Glory, nou my woord gaan so mooi oor wat die Here sê. Hy het uitgegaan met die gees van die Here. Die storie gaan eintlik oor toe die Here gaan het la die desert toe. But he went out into the desert for the 40 days and the 40 nights without eating and drinking water, but he went with the Spirit of God. Hy het gegaan met die gees van die Here because jy kan niks